Doodgemaak, al het jy my fucking hond geskiet. Nooit sal ek net uit my eie uit dit uiter nie. So waar's die video? Wat het hy gesê? Wat het hy van my kind gesê? Hoekom post julle dit nie? Gerus. Gerus gaan ek asemhaal, want ek raak fucking kwaad. Oef, ek raak fucking kwaad. Jou vuil poes. Karen, dis nie wat jou pa gisteraand gesê het nie, hoor? Dis nie wat jou pa gisteraand gesê het nie, okay? Gerus het Karen vandag wakker geword en gedink sy gaan 'n poes wees. Gerus, daar's 'n voorbeeld, julle. Ja, ek het nie moderators nie. Let's go. Let's go. Hier is mos eintlik my lurk account. Bold Glamour Queen. Dankie, Rick Watkins. Ten minste is ek nie fucking klein pilletjie king nie. Nee. Wat's volgende? Wat's volgende? Wat's volgende? Ja, asseblief follow, want dis nou my enigste fucking account. Ek vra weer, hoekom post julle nie die hele ding nie? Julle post net daar waar fucking Timo skree, "Ah, wat sê hierdie vrou? Wat sê hierdie vrou, Ara?" Maar julle post nie wat het gelei tot dit nie. Waar's die building up? Like it built up to a certain point. Waar's dit? Waar's dit? Recorders? Oeg, restriction, ek rook. Sis. Oeg, kom ek lees gou hier. Sis, jy behoort jouself te skaam. Petronella. TikTok is nie vir jou nie, hartjie. Gaan vryf oupa se rug en dan gee vir hom koppie tee, dan kom jy weer terug. Okay. Okay. Volgende. Wat? Wat het hulle van jou kind gesê? Nee, hulle nie. Ara. Vra vir Ara, wat het hy van my kind gesê? Hoekom sal hy my so ver druk om sulke walglike dinge te sê? Vra vir hom. Apex, Zani gaan jou nekkie kap. Ek was nie die heeltyd daar nie. Gerus. Julle kom ons net altyd wanneer ek my kak verloor. Julle sien nie hoekom ek my kak verloor nie. Julle kom altyd gerus, conveniently. As daar een recorder is wat die hele fucking live record het, asseblief DM my op hierdie Lucy account, dis Verushka. Want almal kom net met wat na dit gebeur het, maar wat het voor dit gebeur? Wat het Ara vir my voor dit gesê? En moenie vir my sê Ara het vir my fokol gesê nie. Gerus, kom ek nie net in 'n live en prot poes nie. Okay. Wat sê jy van my kind? Lees my vorige vraag. Spy. Ek was nie die hele tyd daar nie. Ja, ek het dit gelees, girl. Guy, girl, ek weet nie wat jy is nie. Maar dis hoekom ek vra, waar is die gedeelte voordat ek my kak verloor het? Of was dit nou nie newsworthy nie? Wat Ara sê maak mos nie eintlik saak nie. Dit gaan oor die reaksies wat mense het daarna. Nee. Ons moet soos poese lyk, maar Ara kan net doen wat ook al hy fucking wil. Hy kan almal se ma's vloek, almal se dooie pa's. Ara kan net fucking doen wat hy wil. Hoekom is julle so bang vir Ara? Sê vir my, hoekom is julle so bang vir Ara? Wie die poes is Ara? Hy is 1.5 hoog, ek is langer as hy. Hoekom is julle bang vir Ara? Sê vir my. Sê vir my nou, hoekom is julle bang vir Ara? Ag Fransie, Fransie, gaan naai jy jou hand, okay? Kan jy sien hier's fokol wie die M in my naam nie, Fransie. So gaan naai jy gerus jou hand, né? Dan kom jy terug, dan voel jy beter, dan is jy nie meer 'n doos nie. Wat kom jy, wat Ara en Abby is jou, o, gerus Tish. Here, ek sê graag, o, Ara is 1.5, so sy pilletjie is seker so, 6 centimeter. Is dit 6 centimeter, Tish? Het jy klaar sy piel gesuig sodat jy vir ons kan kom sê? Ja, julle dink julle snaaks nou. Maar ek vra weer, Wayne, moenie die mense mute nie. Los vir hulle. Los vir hulle. Hulle is geregtig. My naam is nie Ara nie. Ek gaan nie op jou skree as jy 'n vraag vra nie. En jou tiet so skeef soos jou ma. Tish, my ma is dood, maar sy was nie 'n lesbou nie. So weet jy dalk iets wat ek nie weet nie. Girl, asseblief DM my. As jy weet dat my ma 'n lesbien is, asseblief sê vir my. Tish, kan jy asseblief in 'n boksie klim en dit ook vir my sê? Het liewe Jesus jou gebel en toe sê hy hoe hierdie dinge oor my ma? Ha, Tish? Het liewe Jesus jou gebel? Oh my God, Lord Jesus, take the wheel. Liewe Jesus, bel vir Tish. Tish hierdie met haar twee sterretjies. Liewe Jesus, praat persoonlik met haar, julle. As julle iemand mis in die hemel, kontak vir Tish. Nee, ek is moeg. Ek is moeg. Ek is moeg, spaai gerus. Ek is moeg dat mense vir my nou het ek 'n fout gemaak, maar ek het die screenshot gesien. Daar staan: "Mag dit met jou kinders ook gebeur." Hoekom sal ek dit sê? Sê vir my, hoekom is die woord "ook" daar? Hè? Sê vir my, jou kind moet verwyder word. Laat die daar, jy het seker nie kinders nie, of jou pappa het jou kindertjies weggevat, want jy was 'n slegte ma. Imagine, my kind word 4 volgende maand, maar ek is die primary caretaker. Hoe poes sleg moet ek dan wees, jou ma se poes? Hè? Sê vir my, hoe sleg moet ek dan wees? Gaan aan. Gaan aan. Jy is langer as Ara, maar 4 keer breër. O, 4 keer werries? Here. Dan's Ara maar 'n skraal mannetjie, hy moet bietjie steaks. Kan ons gou gerank Ara kort steaks, asseblief? Hy kom ons nou amper weer Suid-Afrika toe, dan sy weer ammer. Verushka, arm. Dan moet hy weer vir fucking, vir wie het hy nou weer gevra? O, vir Dani. Dani, stuur gou vir Ara weer 500 randjies, asseblief. Wat's volgende? Glad nie. Oeh, jou vet gat. Oeh, ek like it. Ek like it. Ag, julle try beter, try beter. Asseblief, my velletjie het nou al dik geraak, nê. Nee. Try nog, kom met nuwe goeders. Try weer. Ek dog julle het nou 'n issue oor my comment met Ara, maar nou het julle obviously 'n issue met die filter. So wat's volgende? Die sigaret in my hand, die fucking charger, die blare is nie groen genoeg nie. Wat's volgende, oudjies? Kom. Nee, weet jy wat? Hoe kan ek opstaan teen 'n klomp poese wie se opinies fokol beteken in my lewe nie? Julle gaan nie my wifi afsit nie. Julle gaan nie my foon betaal nie. Julle gaan nie my mooi tafeltjie vanish nie. So wat is julle opinies? Julle opinies, nee, kom ek sê gou vir julle, is 'n deflection van hoe julle in julle hartjies voel, nê? Dan kan julle dit nie by die huis uithaal nie, dan kom julle hier op TikTok, keyboard warriors, nê? Ek gaan nie nou rasis. Oeh, ladida, ladida, ladida. Kan iemand ladida se poes gaan lek sodat sy beter kan voel? Maar gerus, hierdie wat julle nou hier uiter, nê? Dit gaan eintlik dieper. So ek het vir 2 jaar onderwys geswat, nê? Toe besef ek ek het nie die geduld nie, maar dan moet 'n mens, jy doen sielkunde as jy onderwys doen, nê? So hierdie goed wat julle hier tik, dit gaan dieper. Ek stel voor julle gaan sien iemand, want hierdie is 'n deflection, oudjies. Hierdie goed wat julle hier vir my sê, nê, kan julle nie by die huis sien nie, want either jou ma poes jou of jou vrou poes jou of jou man poes jou. Nou is julle bang, nou kom julle hier met julle fake accounts, nê? Dan uiter julle die goed vir my, dan voel julle beter. Gerus, gerus skree op my, vloek my. Solank ek julle help, solank julle nie van ons selfmoord pleeg nie, I've got you. I've got you, bitches. Wat ek hier, Laridam? Wat is dit? Wat ek weet nie is wat jy hier sê nie. HIV soek jou. Hy gaan nou die waarheid uitpak. Kom waarskynlik. Nee, ek wil nie, hierdie het niks met C te doen nie en ek wil nie hê mense moet wees van, o, maar Verushka, want C. Dit is nie C se probleem nie, dit is 'n my probleem. En wat van die goed wat jy sê, genade, moes baie skade gekry het. Okay. Ek hoor wat jy in die comment. Wag, ek gaan gou terug. Wat van die goed wat jy gesê het? Sorry julle, my foon het gelei. Ek het gou daai comment gemis. Kan iemand net gou vir my, wat staan hier? Zahid en Michael het 20 minute terug gepost ontvang met al die video's. Gerus, werk ek al jare, COVID tyd, nie meer by Kyk 'n Riem nie. Okay, julle is oningelig, poeste. Wil julle weet waar werk ek? Moet ek vir julle sê? Ek sê altyd vir julle, kom met die regte bewyse, want julle laat julle self soos dom posse lyk. Ha? Dis hoekom is julle nie investigators nie, maar ek soek daai comment. Daai comment was wat van die goed wat jy al gesê het. Kan jy gou weer post? Comment gou weer, asseblief. Ek gaan nou na C se live toe gaan. Hierdie is my eie moeilikheid. Ek moet dit self uitsort by myself. Ek het die kak gemaak. Ek moet dit face. Apex, hou op my gift. Johnny gaan jou keeltjie kaap. Ek weet nie waar werk jy, Larry Dadu. Ek dog jy's 'n private PI. 'n PI, jy's 'n poes PI. Dis hoekom kry jy nie geldjies daarvoor nie. Daar was nou 'n belangrike comment. Iemand het gevra. Ek het dit vandag bevestig. By wie? By wie, Dani Landman? Jesem. Ek het COVID. Wanneer was COVID? 2010? Nee, wag, 2020. Ek het 2020 laas by Karim gewerk en laas